Wat op deze aarde maak ik hier? Nie, hier is daar waar jij is. Als er nou baie mensen van die internet inkijken, hulle is overal over die hele wereld, of in Europa, of in Australië, of waar ook al. Daar hier is daar waar jij is in jouw situatie. Voor ons hier in vishoek omgeving, wat op deze aarde maak ik hier? Wat maak ik hier op aarde? Ik denk die heel eerste versie wat jou ma vir jou geleer het, of misschien jou pa vir jou geleer het, toe jy so groot was. Of misschien ouma en opa vir jou geleer het, of misschien die sonnaskoolonderwyser vir jou geleer het, is sekerlik hierdie vers. Wil jy raai? Daar sê, Johannes 3 vers 16, Amen, sister, God het die wereld so lief gehad, dat hy sy enigste seun gegee het, so die wat in hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Wat een wonderlijke gedeelte. God wat sê, hy het een hart vir mense. Dit is hoe God denkt oor die wereld. Hy die wereld so lief gehad. So as mense vir jou sê, niemand het my lief nie. Een ding wat jy kan onthou, is dat God vir jou ongelooflik lief is. God is vir jou oneindig lief. En dit sê die woord vir ons op baie plekke. Jy kan hier die woord blaai en is op ongelooflik baie plekke waar ons lees hoe die Here se hart is vir jou en vir my. Ons het begin van die jaar, 24 januari, die hele jaar leef voor. Misschien is dit goed om te begin by die begin. En as dit nou begin kan wees, dan is dit nou hierdie begin, dat God vir jou lief het. God is vir jou oneindig lief. Maak nie saak wat ander mense vir jou sê nie. God se hart is vir jou. God het jou lief. Maar God se liefde is nie net woorde nie. God se liefde gaan oor in dade. Liefde moet geleef word. Dat is een prachtige, die Heere maak ons hande sterk, wat ons gesing het nou, was so mooi. Te sê, Heere, gebruik ook ons dade. Want jou dade sê wat eintlik in jou hart aangaan. Dit wat jy leef is toch dit wat hier in jou kop is en wat in jou hart is. Dit moet oorgaan in dade. Liefde moet geleef word. Stel nou voor, jy is, partij moet lang terugdink, partij moet net so onlangs terugdink, stel jou voor, jy is in die hoërskool, en jy is verlief, ou en meisie, julle is verlief, en wat gebeur is, die meisie bel jy so op jou selfoon, hier is my selfoontjie, en sy bel jou, en jy wys die foto, jy sê, wow, sien, wow, ek is mal oor haar, kyk jy so haar foto's hier op, dis sy wat bel, wow, en dan druk jy die rooi knopje, skuif hom so, sê, ja, ek het hom lief haar oor, amazing, ek het hom mal oor haar, en dan bel sy weer, en sê, wow, sien, kyk, sy bel, woehoe, ek is mal oor haar, ek is so verlief oor haar, druk die rooi knopje, as jy op die school sien, as hy kom hierdie kant om, en sy sê, as hy nog so maak, dan duik jy om die hoek. En as hy hierdie kant om, dan duik jy weer om hierdie hoek. As hy verjaar, dan praat jy nie eens met haar nie. Jy bel haar nie eers nie. Dis nie liefde nie. Jy kan vir mense sê, wow, ek is so lief haar, maar as jy daar dit nie wys nie, beteken dit niks. Hierdie twee goed loop hand aan hand met mekaar. En dis wie God is. Gods liefde gaan oor in dade. En ons weet wat het Jesus vir ons doen. Hy het die wereld so lief gehad, dat hy sy enige gebore seun gestuur het, na die aarde toe, Jesus Christus. Het oorgegaan in dade. Jesus Christus vir ons in die kruis gesterf, vir ons die lewe kom gee, die lewe in oorvloed kom gee, het ons laas week vir mekaar gesê, uit die dood oorwin, het vir ons die ewige lewe gegee. God praat nie net nie, God leef uit wat hy sê. Dan vraag het van ons om te reageer daarop. As God soms sê, is ons eindig lief vir ons en sy woorde gaan oor in dade en hy stuur Jesus Christus in die kruis om vir ons sonde te gaan sterf, om vir ons die lewe te gee, lewe oorvloed. Wat vraag die Here vir ons? Dat ons die Here sal aanneem as ons verlosser. Die eerste verse wat ek vir my blydingsklas kinders leer is altyd Johannes 1 vers 12. Allemaal wat hom aangeneem het, die wat hom glo, het die reg gegee om kinders van God te word.
So ek dink Elana ken hom ook nog. Dan moet die punt kom waar ek en jy nie net sê, wow, ja, die Heere is dan wonderlik nie. Die Heere is om, as die punt kom in jou leven waar jy sê, ek neem die Heere aan. Dis my verlosser. Ek kan nie meer op my eie nie, ek het die Heere nodig. In allemaal van sy leven moet daar so een punt kom. As jy vanmorgen miskien vir die eerste keer het wil doen, of miskien nou al vir die tiende keer, om net weer vir die Heere te sê, maar Heere, ja, hier is ek. Dan wil ek vir ons gebed doen. Want die Heere ken jou hart, ek is nou nie soos die ander manne evangeliste, sê steek hande op, wie wil dit nou doen? Die Heere ken jou hart, die Heere weet hoe jou hart aangaan. Dat is verskillende manier om het te doen, dat mense sê, oh, jy moet hierdie rympie doen, dan moet jy die rympie doen, dis nie so nie, toe hy moordenaar langs Jesus in die kruis was, toe sê hy vir hom, sê vir Jesus, jy dink aan my, is hy vandag in die paradijs is, sê die Heere vir hom, vandag sy saam met my in die paradijs wees, net sy hart, gesindheid, nie, oh nee, nou moet ons eers gedoop word nie, nou moet ons eers dit doen nie, vandag sy saam met my in die paradijs wees, as jy vandag weer wil ernstig wees, miskien een jaar goed wil begin om te sê, Here, ek wil my weer kom verbind aan u. Engelse praat van, ek wil weer een commitment maak aan u. Ek vraag, kom bid saam met my. En die Here ken jou hart, of jy saam met bid, of jy nie in jou hart bid nie, die Here weet het. Here, as ons vandag saam is hier, dan wil ons kom bid, Here. Ons wil kom sê, Here, ons het vir u nodig met ons leven. Ek het u nodig om asem te haal. Heere, ek is miskien op een punt in my leven waar dinge door mekaar begin loop. En ek weet nie meer wat ek kan doen, Heere. Heere, ek wil kom sê, ek het vir u nodig. Dankie dat u vir ons so lief is. Dankie dat u vir my die Seun Jesus Christus gestuur het om in die kruis te sterf. Vir my die leven te gee. En daarom wil ek erken, Heere, dat daar soveel dinge is waarom ek maar stoei in die leven. Soveel dinge is waarmee ek maar sukkel in die lewe. En ek kom bely my skuld, my sonde so vir u, Here. Maar dankie dat ek kan aanvaar, Here, dat u vir my aan die kruis gesterf het. Dankie dat ek kan sê, soos Johannes 1 vers 12, die wat hom aangeneem het, die wat hom glo, die reg van kind, reg om kind van God genoem te word. En Heere, ek wil vir u aanneem, ek wil nie glo dit wat u gedoen het. Daarom wil ek glo as ek ook kom bid, dat ek een nieuwe mens is. Nie deur wat ek doen nie, maar wat u doen in my leven. En daarom wil ek as ek een dankbare mens gaan leef, elke dag. Dankie Heere, dat ek die ou leven kan achterlaat, soos Paulus sê, dat ek een nieuwe leven kan gaan leef, saam met die Heere. Ek wil hierdie jaar niet begin, Heere. Ek wil saam met u die lewe begin. Help my Here om dit te doen. Dankie vir u genade. Dankie dat ek die lewe saam met u leef. Amen. En as jy 'n nuwe mens is in Christus, jy het dit saam gebid het in jou hart, dan is daar iets wat gebeur. Dan is jy in 'n verhouding met die Here. Kyk, hy prentjie, hy sê daar, dis baie keer wat ons voel, ons wil eintlik half meer doen en meer doen, want dit voel partykeer nie, maar is dit nou regtig, as ek nou regtig 'n kind van die Here, hoe, dit voel dan nie so nie, ek voel dan nou net soos ek nou net gevoel het, nou hoe nou, en dis baie keer hoe mense voel, nou sê, joh, dis nie baie nie Here, maar dis wat ek het, hierso is my hart, en Here sê eintlik, is al wat ek wil hê, is jou hart, jou lewe, en dan staan ons in verhouding met die Here, en dan moet ons dit begin leef, maar kom ons wees eerlik met mekaar, ons sukkel baie keer om die Here te hoor. Of partykeer, hoor ons die Here partykeer bietjie verkeerd. En die Here gee vir ons sy woord, ook, wat ons kan gaan luister, wat die Here in sy woord vir ons sê. Partykeer stoei ons maar om die Here te hoor, en daar is maar baie redes ook daarvoor. Is baie keer is my selfoon, as ek nou by die huis is, daar is nie so lekker sein by my, by die huis nie. So wat ek doen, is ek sit my foon so voor by die tafelkie, en jy gaan met jou werk, en as hy foon luid, dan hardklip jy, nou, Superman, voorbij om, jy grijp die foon, en dan hardklip ek na Marisa se kamer toe, en dan antwoord ek, want daar is die beste sein, daar kan jy praat, daar kan jy ou dan redelijk goed hoor, as jy miskien so woordkie wat jy mis, maar jy volg die gesprek daarom, tenminste, so,
En baie keer sit dieselfde met ons verhouding met die Here as sukkel om te hoor. Soms my foon partykeer lei nie eers nie. En as ek my foon kom dan staan daar 4 voicemails. Dink ek hy het nie eens gelei nie. Ek gaan nie sê wat se of dit Celsius is of dit Vodacom is of dit MTN is nie. Maar ek weet nie, dis letter wat met dieselfde letter begin, 2 woorde. Right, julle weet wie dit is. Dit is 'n frustrasie, want jy kan nie hoor wat die ander persoon sê nie. Ek dink partykeer ons verhouding met die Here is dit baie keer dieselfde. Daar's en dis nie die Here se skuld nie. Partykeer sukkel ons met die sein omdat ons baie keer net te besig is met ons lewe. Ons nie stil staan by die Here nie. Baie keer is ons so gefokus op onsself. Dat is baie keer die Here nie hoor nie. Dat ek moet so op 1000 plekke gelyk wees. Miskien is daar iets wat gebeur in jou lewe, dat jy plek is waar jy is in jou lewe, waar jy maar sukkel om die Here te hoor, omdat dinge gebeur het in jou lewe, wat vir jou swaar is. Maar die Here sê, hy praat met ons, en worstel daardeur, praat met gelowiges wat saam met jou op 'n tydjie stoei daarmee, gaan na die woord van die Here, hoor wat die woord sê, gaan bid, praat met die Here, en ons vertrou die Here, dat die Here vir jou ook so, ook sal antwoord. Sy vierde plek, leef in verhouding met dankbaarheid vir wat God ons gedoen het. En dan, hoekom is ek op aarde eindelijk hier? Hier is hy. Jy is op die aarde geplaas om God te dien. Die lewe gaan nie om jou nie. Die lewe gaan om God. Ons is hier om diensbaar te wees. Ons sê, Here, hier is ek. Ek wil my gawes kom deel. Dit waarvoor u vir my geroep het, wil ek kom doen. Ek wil diensbaar wees in die lewe. Dit is een prachtige gedeelte wat ons nou net gelees het. 2 Timoteus 1. Wonderlijk. Die eerste deel het ons nou al oor gepraat. Hy het ons gered. Jesus het ons gered en ons geroep om aan hom toegewy te wees. Kyk mooi daar. Ons het vandag bedieningslijste hier. Maar ek kan jou nie roep om iets te doen nie. Die gemeente kan nie jou roep om iets te doen nie. Ons kan geleenthede skep. Maar die wat jou roep is God. God roep jou om betrokke te raak. Nie ek of enig iemand anders te nie. En nie om een dingetje in te vul omdat ek skuldig voel nie. Dat is een verkeerde rede. Jy doen goed omdat God jou roep om het te doen. Om in hom toegewy te wees. Hy toegewy, die Griekse woord beteken om een kant gesit te word. Om eindelijk te lewe soos wat die Here wil hee, wat eindelijk anders te moet wees as die wereld daar buiten. Maar ons weet vandag lyk al so deur mekaar. Engelse praat van enmeshed. Miskien is het nodig om die Here weer ernstig op te neem en gaan lewe soos wat die Here van ons vraag. En dan sê hy wonderlik, hy sê, dit hy gedoen, die redding, die roeping gedoen, nie op grond van ons dade van wat ons gedoen het nie. Daar is eintlik 'n wonderlike stukkie, om te sê, weet jy wat, ons, nie omdat ek so wonderlik is, so oulik is, so baie dinge kan doen vir die Here, het die Here my gered nie. Nee, die Here het ons eers, en daarna sê hy vir ons, maar gaan leef uit dankbaarheid, gaan doen dade. Redding kom eerste. Het gaan nie oor hoe wonderlik ons is nie. Het gaan eintlik oor hoe God is. En dis alles uit genade, op grond van sy besluit en die genade wat hy van ewig af in Christus Jesus aan ons geskenk het. En as ons so diensbaar is, hoe dien ons? Ons dien met die Heilige Gees se gawe, uit dankbaarheid. Ons sê eintlik vir die Here, dankie vir wat ons het. Dan leef ons dit uit. Dankie vir wat ons het. En hier is 2 gedeeltes. Wonderlik hoe die Here vir ons gawes gee. Hy sê in Efesiërs 4 en 1 Korintiërs 12, Efesiërs 4, aan elkeen van ons is een genadegave gegee volgens die mate waarin Christus die gawes uitgedeel het. Elkeen van ons het een gawe. Maar al hierdie dinge is die werk van die ene en dieselfde gees wat aan elkeen afsonderlike gawe uitdeel soos hy wil. Elkeen so wat ons hier sit. Elkeen van ons het een gawe van die Here gekry. Elkeen. Wat is jou gawe? Is gewoonlik dit waarvoor jy passievol is. Ons het laatste week 'n bietjie gepraat om passievol te wees, enthousiasties te wees. Dit waar jy passievol is, dat niemand hoef jy eens te motiveer daarvoor, en jy doen het omdat het vir jou lekker is om te doen. Lekker is om te dien. Het is ons lekker as jy vir jou kind iets gaan doen, of jy vir jou ma iets gaan doen, of jou pa iets gaan doen, is lekker om het te doen. Is lekker om vir die Here goed te doen. Omdat ek seker goed moet doen, nie omdat ek het graag wil doen, omdat ek dankbaar is wat die Here vir my gee. So elke van ons het een gave wat die Here vir ons kom gee het. En die wonderlike daarvan is dat, as ons kyk na hierdie gawes wat hier is, is daar enorme verskillende gawes. En dis wat Romeine 12 sê. Ons het genade gawes wat van mekaar
verskil volgens die genade wat God in elkeen van ons gegee het. As die muziekgroep wat die voor staan en sing, prijs die Heere daarvoor. Jy kan blij wees, ek sing nie. Die Heere het van die gave gegee om dit te doen. As die mense wat kan bid, wat in ons intercessiegroep is. As die mense wat met finansies kan werk, kerkse finansies. As die mense wat, mense verwelkom daarvoor, wat sê, baie welkom hier. Die gave van gasvryheid. Nieuwe intrekkers wat sê, welkom, is lekker om julle hier te hê. Mense wat teeskink, ach, en ons kan soveel bedieninge, soveel bedieninge, wat ons het. Wat is die gave wat jy het? Wat is dit wat jy kan goed doen? Wat jy kan beter doen as ander mense, wat is dit wat jy kan goed doen? Maar dit is wat jy moet gaan doen. En of het een bediening is wat binnen die kerk is, of buiten die kerk is, dit maak nie saak nie, want jy doen het vir die Here. So net gaan oor die kerk, dan mis ons ook die punt. Het gaan oor jou bediening vir die Here in jou hele leven. Want jou leven is eindelijk een bediening. Jou leven is een ministry. En ons moet diensbaar wees vir die regte rede. Miskien het gehoor hy gaaf is. Het is interessant, daar word die, dis het levens, is een regte verhaal. Dit is nie een story nie. Daar was twee jong oukies, hoërskoolseuns, wat by kerk in Amerika ingestap het, was een aandienst, maar die aandienst was gepak, daar was klomp mense in die kerk, daar was omtrent die plek om te sit nie. En soos hulle instap, die ouwe daar buiten by die deur staan, van welkom, baie welkom, hier manne, is lekker om julle hier te hee, welkom, kom, kryf julle plekje. En die man het ingestap, hy twee seuns hulle daar gaan staan, gaan kyk, en daar was nie plek vir hulle nie. En ons het hem verkarig, nee, wat hier gaan ons die plek kry nie, en hy stap uit, net voor die deur uit is, so die ou wat vir hulle welkom gee, en sê, hey, wow, waag julle jyne, hy sê, nee man, hier is die plek hier nie man, hier is die plek nie, hy sê, nee, nonsens, kom sam, en hy stap so voor, en hy kyk hier, kyk daar, en hy kry plek, en sê, ach, wie nie, dit opskuif nie, asseblief man, ja, dan skuif op, en sê, man, daar is hy vir hulle plekje, geniet die diens, en daar had hy twee jong manne daar gesit, in hy diens, het hierdie twee jong manne tot bekering gekom, een van hulle is een man met die naam van Billy Graham. En julle ken vir Billy Graham, julle weet die Here van wonderlik gebruik het in sy bediening. Nou die Here kan enige manier doen, maar die persoon, die verwelkom is over haar voorgestaan het, wat vir jou sê, baie welkom hier. Het sy roeping wat die Here van hom gegee het, ernstig opgeneem, en hy het gesê, ek gaan vir jou plek maak. En dit wat geoes is vir die koninkryk van God, dier eindelijk dit wat die persoon ook gedoen het. Die Here gebruik natuurlijk vir Billy Graham wonderlik. Maar die oes is groot. Moontlik, omdat die persoon gesê het, nee man, hier is plek. Hier is plek vir jou man. Ons maak plek. Dat is die een gave wat belangriker is as die ander gave nie. Voor die oor van die Here is allemaal ewe belangrik. Die Heer het jou uniek gemaakt, daar is niemand in die wereld soos jy nie. Jy is speciaal gemaakt. Ons kan 6 biljoen mense wees, daar is nie een wat net soos jy is nie. Dit is eintlik wonderlik, as jy allemaal aan dink. 6 biljoen mense. Daar is nie een soos jy nie. Jy is uniek. Die Heer wil jou gebruik hoe jy is. Jy moet nie 'n afskrif wees, 'n kopie wees van ander mense nie. Jy moet net jy wees. Wees net jy. Want jy is jy. En dis hoe die Here jou wil gehad, net soos jy is. Moet nie probeer wees soos iemand anders, want dis hoe die Here eintlik wil hê nie. Hy het bestel jy moet so wees. En soos jy is, is jy. So die jong mense sê, jy is cool. Wees net wie jy is. Want dis hoe die Here jou wil wees. Wil hê. Hy het jou so gemaak. Wees diensbaar vir die regte rede. As ons diensbaar is, gaan dit oor God. Dit gaan nie om raak gesien te word nie. Dit gaan nie om 'n netwerk te bou hê vir jou besigheid nie.
Het gaan om die Here te dien. En dis hoekom mens diensbaar is. Mag die Here vir ons help om betrokke te raak in die samenleving. Nie net in die kerk, in die samenleving. En mag jou lewe eintlik 'n bediening wees. Maar wag jy plekje vind waar jy voel, maar hier is my hart. Dis, ek is passievol oor hierdie goed. En ek wil jou uitmis, as ons, as jy so'n bediening wil laat begin, of wat ook al, ons het nog nie so'n bediening nie, dan begin ons so'n bediening. En miskien is daar ander ons wat die Here op sy hart doen om te doen. Jy moet doen wat die Here vir jou sê om te doen. Dis wat jy moet doen. Dis wat die Here vir toch allemaal van ons vraag. Doen wat die Here op jou hart lê. Kom praat, kom sê, kom ons begin met dit, kom ons loop met dit. En jy hardloop daarmee. Dis die Here op jou hart lê, geloof, die Here gaan dit sien. En gaan daarvoor. Mag die Here vir ons help. So laaste skuif hier, waar eintlik alles opsom, waar alles begin by die hart. Die hart van alles wat begin by God. En alles wat eintlik daar om hom gaan, lê eintlik met dit in die hart, dat God het jou lief. Godse liefde gaan oor in woorde en in dade, sy seun gestuur, Jesus Christus vir ons, ons neem Jesus aan, daarom leef ons in 'n verhouding met hom, daarom leef ons met dankbaarheid, en as ek met dankbaarheid leef, is ek daarom die Here te dien, en die Here gee vir my die gawes om hom te dien, so hy rus my nog toe om my te dien ook, en die Here sê, maar weet, doen het vir die regter Here, doen het vir God. Vinnige, kort opsomming. Mag die Here vir ons help om so te leef. Amen.